Ik heb een per onstraat goed geraakt. Je pa is slecht, je pa wil niet naar jou kijken. Kennis garantie niet dat je man gaat jou onderwijzen. Je kan niet voor jou kunnen zien. Nee, maar ik heb die lust voor dat ding. Hij lijkt je wel omgestikt met die mes. Presenteer om een man en een pa te wezen en een werkende mens te wezen. Het kost baie. Ik ontmoet toe die ding. In de naam van Tik. En ik en hij raakt de beste vrienden. Alles is bij makkelijker voor vrouwmensen om te relaxen. Wat zoek ze in die tronk? Die tronk is hier plek voor mensen. Wow. Stop je lorry net daar. Ik weet niet of ik net bedlag was met vrouwmensen. Vriend, mij een dag mee gezet, ik is kattentrek. Die 17 september te zeer van dochter af. Ik ga gewoon op mijn geld zitten. Oh, zo eerlijk zie ik al vroeger getrouwd als het niet voor die postkanker niet goed was. Op een maand dat ze wel laatste scans gaan. Toen zei ik clear. Zij kan niet voor jezelf batteren. Ze was die laatste 3 maanden, 4 maanden nog in die knik. Mensen zijn als blij dat ze uitkomt. Maar mensen denken ook, maar zij was altijd samen dan. Zij moet letterlijk aan mijn schoenen kan staan om te voelen wat ik voel. Maar mensen als die voor die begrafenis. Hoe is het? Ik ga vaas zoeken naar een andere vrouw, dat is verkeerd. Goedemiddag, of goedemiddag, goedemorgen, goedenavond, whenever hulle naar jullie video kijken. Welkom bij nog een episode van Wisdom of Solomon. Jullie, ons derde gast voor Dusting of. En ons de vriend Dyson die van mij. Schoolvriend. Schoolvriend, ja. Weet je, ik zit nou die dag. Ons kijken hij movie bij jou, wat zijn nog hier onder in Devendale blijft. Ons kijken hij movie van die Cannibal mensen, man. Cannibal Holocaust. Ja. En Cannibal Holocaust was een movie zijn naam. Je wat leer die mensen uit? Ja. Ja, ik kan niet doen wat de dag ik weet, was na school. Het was een weekdag. Yes! Hey, dit maar juist lang terug. Yo. En mijn broer, ik is zo flip en pang. Die aan, ik wil liggen eten. Oh, die story? Ja, man, die mensen eten. En hij dacht, het was evil, man. Dat is bij graphic, verstaan ze nog? Maar those were the days waar ons, als jong mensen, man, die leven differently gezien het en toen we ons op groot gemaakt geweest. Was het nog niet bij stress gehad? Daar zei. Ik denk, die ouders het alles op hulle gevat destijds. Niet dat die ouders maar dag het doen nie, maar hulle het dit nie gewys nie. Het het meer weggestiek. Ja. Nee? Ons ouders. Kijk, daar kan ik door samen op praten. Huh? Yes, like, ik het zit en denk ik, joh, mijn kinderen is hier spaal bij mij niet. Maar raak ik moeg van hulle. Nee. Dan hoe het mijn vader heeft gekregen, hoe het mijn moeder heeft gekregen. Om voor ons zo. En ons was gruwelijk hoor. Dat was nog niet om ons koffie, maar het was gruwelijk. Daar zei. So jelle, was het voor Dino hier zo. En ik en hij gaan vandaag een lekker conversation hebben. Dino, without further ado, welkom weer eens bij Wisdom of Solomon. Dankjewel. Net zo is mensen wat nou naar jullie video kijken, zoals mijn intro altijd gaan. Wat nieuwsgierig is man, hulle wil weten wie is vir Dino. So geef hulle so 2 minutes snippet. Wie is vir Dino, waar vandaan af kom hy? Wie is hierdie man? Alright, ik was voor Dino Daniels. Geboren hier in Poolstraat, die ook in die oude tijd. Oké. Geboren in Poolstraat, zelfde jaar als jongens nog 1984. Groot geraakt in David Singela, was je me alle jaren geleerd kennen. Yes. Maar bij die garage. So, school gaan bij Langeveld. Later aan Kloetis voor hoerschool gegaan. En zo'n 15 jaar terug vlieg toegetrekt. Wat nog? Ja, het is een pa. Ja, nee, ik is een pa van 2. Ik is een pa van 2. 15 en 13. Tieners. Bijesukkel. Dus bijesukkel. Tieners, maar ja. Wat nog was er niet? Jij praat van tieners. Is die kinders, bly hulle bij jou of is hulle by die ma? Nee, mijn kinders. Hoe kan ik nog heel verdedigen? Mijn kinders is bij hulle auntie. Hulle is bij mijn ma's zuster. Oké. Zo hulle voor de afgelopen paar jaar daar. Dan is hulle alles bij mij ook. Zo ons is niet vleien, als allemaal is niet vleien. Zo hier en weer verstaan ze. Zo nou laatst week, toen was mijn meisje nog weer heel week bij mij geweest. En dan gaan ze misschien nog weer heel week over een paar weken of zo. Zal hij nog weer bij mij altijd doen. So ja, die situatie is maar zo. Oké. En vandaag se leven man, kom eens praat gewoon een beetje daarover. Vandaag se leven gaan paas met present is. Ik praat van 24/7 in hulle kinders se lewe. Hulle het dit nodig. Jy sê jou kinders kom visit vir jou so nou en dan, week vir 'n week of na oor 'n week of whatever die arrangement is. Hoe maak julle daai werk? Want daar is iets wat ons as, of laat ik het zo praten, laat ik het zo zien.
mans nie in generally wat, maar wat nie miskien met die girl of met die vrou weer 'n ding, met die kinders se ma ding aan het nie. Hulle kan net nie tot op hy agreement kom, hy central punt, common ground kom om te sê dat dis die arrangement, want mense hoor sommer baie die pa sukkel om die kinders te sien want die mamma hou die kinders weg. Ek wil nou vir jou gesê het. Gooi. Kykie, aan die opsig, né? Ja. As jy eintlik die pa nie, hulle maak maar die pa sleg. Weet jy, ek het dit nou al 2 keer gesien en met dieselfde persoon. Hy het 2 verskillende babymamas. En in al 2 kere is die babymama wat die kind weghou van die pa af en dan sê sy, omdat sy nie haar sin kry nie. En dan sê sy, ja maar jou pa is sleg, jou pa wil nie na jou kykie. As jy so nie. My kinders en ma sê aan my altyd, baie dankie dat jy daar so kinders. Verstaan jy nou? My kinders se ma is die paal by, of my kinders se ma is die paal by hulle nie. Verstaan jy nou? En hulle is ons op hulle aantele. Sit amper soos fosterouers. Maar as ek vir hulle gaan haal en my klonk sê my ek sal Marco dryf my ma. Dan gaan Marco se dryf by sy ma. Verstaan jy nou? As my kind my nou bel, Dera, ek het dit nodig, ek het dit nodig. Dan ek gee dit vir hom. So as hy altyd, ek het soos ek jou kan sê, ek het nou al as ook nie lank terug wat die gebeur het nie, wat ek al gesien het. 'n Pa doen alles vir sy kinders. Hy gee geld, hy doen alles en dan kry die ma nie haar sin nie want die ma wil die pa terug hê. En die pa staan nie so nie. En dan hou sy die kind weg. Verstaan jy nou? So en hy ding is ons pa's is eintlik present, maar die ma druk die pa af. Ek sê nie as altyd so nie. Hy soek nou die ander ding. Voor die vir mense, dat gaan internet toe. So voor die vir mense nog van my kom sien sy. As sy altyd so nie, maar sy kry gevalle wat die ma, sy het 'n mistake gemaak miskien. Sy wil nie in 'n skuld inval. Hoorie maar, dit was my skuld nie. Nou wil sy die pa terug hê, maar die pa het aanbeweeg. Dan nou hy kind hy vrou hy kind weg van hy man af. Verstaan jy nou? Die man gee sy geld, hy gee dit, hy gee dit. Sy hou die kind weg. Of sy gebruik die kind om die pa te try te kontrol. 'n Vrou kan nie, my ma het altyd vir my gesê, my ma het my kinders en ma ook gesê. Kinders beheer nie 'n man nie. As my ma het die waarheid gepraat. Want sy kan nou 2 kinders van 'n man af hê. Ek het 2 kinders van my kinders en ma van my gal af gehad. At besal wil sê sy gaan trou nie. As jy nie die regte een is vir jou nie meneer, dan gaan sy nie trou nie. My kinders en ma en my wat eventually toe my trouvrou sou raak, is 2 wêrelde verskil. Verstaan jy nou? So my ma het altyd gesê, my ma het altyd my kinders en ma gesê, kinders garantie nie dat man gaan jou onderwys nie. En dis wat vroumense moet besef. Verstaan jy nou? Ja. Want hoekom ek sê vroumense moet dit besef is, baie vroumense gebruik hy kind, so wil hy man terug hê. Weet jy so nie? Ja. Dit weet jy so nie. Kyk hier so, jy mention iets van jy nou like het 'n baie goeie understanding. En wat ek uit jou wil kry is dat hoe maak jy hierdie ding werk, want jy kan gesê dat kyk ek het nie lus vir dit nie. Ek en die kinders se ma is nie meer by mekaar nie. So ek gaan my kinders dan, ek gaan ook nie worry met hulle nie want ek kom dalk nie met die ma oor die weg nie, reg oor die weg nie. Hoe maak jy hierdie ding weer dat jy nog steeds hy bond het met jou kinders? Alhoewel jy en die kinders se ma is nie meer by mekaar nie. Ons gaan nou diep grawe hier, maar sien. Kykie, toe my kinders klein was, was dit 'n storie van familie het getry. Familie het getry dit, familie het getry daai. Ek was baie lost. En dan wat my ma en my pa, of my ma eintlik vir my uitgesê het was, kinders, kom soek hulle ouers. Jy kan maar nou wat maak. Hy kan gaan jou kom soek. En eventually, toe ons nou, wat Lia was, Lia en sy net is 2 jaar uit mekaar het, verstaan. So net was 'n jaar. Toe ek en die ma nou al klaar uit mekaar het gewees. En ek het eers vir hom gaan soek. Okay. En daarna, niet, hy kan, as hy bel straf. Terwyl ek was op pad. Nice. As ek leer miskien baie keer op 'n Sondag lê en slaap in die huis en hoor ek die bitte kan gaan die honde aan of die hekke gaan oop, weet ek okay. As of hy of sy suster. Aan top hulle uit. Hy bel, terwyl jong, ek was maar weer bietjie dinges man. So sy se pa, sy se ouer, sy se groot mens, sy kan nie vir jou kind sien. Nee, maar ek het nie lus vir dit nie. Hulle sê toe vir my,
We didn't tell you to make us. Nice. Hulle sê vir jou in jou gesig en ons het nie vir jou gesê maak vir my nie. Hy sê ek wil miskien, nee man, sy was 'n foto. Ja, maar hoe kan jy dat so sê? Hoe kan jy dat so sê? So ja, sy moet dit maak week. Sy moet ons moet met kinders hê. Ek like dit. Ons moet met kinders hê. Ons het tot ons hy choice gemaak het om 'n pa te wees of om 'n ouer te wees of ewen om getroud te wees. As jy 'n choice maak, nee, jy staan voor die, onthou as jy getroud is, dan staan jy voor die Here en jy maak 'n promise. Yes. Maar soos 'n kinders, sy has baie kere net 'n glipsie of 'n ding, wat is jou keuse gewees? So as jy 'n choice maak en jy word gebless met hy gift, en 'n kind is 'n gift. Sy as jou verantwoordelikheid om my gift op te pas. Verstaan jy? Ek het vir myne gesê, ek gaan net vir julle week tot julle gaan, ek gaan vir julle week tot julle gaan week. Want hulle kan baie keer op my siene wees week, veral my sien. Ja, ek kan op my siene wees week. But as jou kind, sy kan maar nou wat maak. Ja. En dan weet hulle ook, ek is baie liewe hengel. So as pa gaan hengel, los op pa net so. Verstaan jy, hy is my tyd. Nice. 1 of 2 keer in 'n maand of so. Nee, los maar vir pa. As hulle saam gaan, dan weet my dogter ook. Sy stap by kant op die beach en my seun stap by kant of hy kom help my net. Maar dis my tyd. Klaar. Hulle ken dit ook al so. Nice. Verstaan jy nou? Die nou, daar's 'n paar daar buitekant wat na hierdie video kyk en hy's in dieselfde situasie. En ek wil hê hom afskrik maar as die realiteit. Hoe belangrik is dit vir 'n pa om present te wees in sy kinders se lewe? Nou met hy het gestry met die gala, hulle twee is nie meer by mekaar nie. Hy sukkel met die skoonouers. Hulle sien nie op die een of selfde vlak. Hoe belangrik is dit vir die pa? Yes. Is baie belangrik. Maar ek wil nou nie soep sê nie, gooi meneer. As ek kan nie sê as hy op my om dit te praat of so nie. Maar kyk jy beteken. Kyk hoe dit is. Want ek kom af van naby Perronstraat en ek het in Perronstraat goed geraak. Hoeveel kinders wat vandag kan skiet se paas het die tyd kan geskiet nie. Hoeveel kinders wat vandag roep se paas het die tyd gerop nie. Sy sal altyd hoor, nee, ek wil nie name genoem word of name, as klein dit of as klein tyd as hy vra sy maar nou jong, hy moet dan saam mee gewoon, nee, hy praat wat sy van praat, sy laitie. Verstaan jy wat mense erop? Ek het nou aandag, toe sê hy nou sommer vir my, wat ook aan die perm bly. Sy laitie wil hom gestiek het met die mes, toe hy sy laitie sê, maar dis verkeerd. Toe raak die laitie kwaad, want hoekom pa, sy het dit aan gedoen toe ek klein was. Jo. Verstaan jy, toe sy laitie hom stiek met 'n mes. Omdat hy die laitie wil reg ja, maar toe so om 'n pa te wees in jou kind se lewe. Nee. Die voorbeeld van 'n pa. Moet baie wees. My broertjie is baie lief om my dogter soos 'n prinses te hanteer. Sure. Want hy sê 'n vroumens moet kan 'n vroumens gaan 'n man vat wat vir haar treat soos haar pa getreat het. Of soos haar onkels haar getreat het. Yes. So sy moet jou seun moet sy wys. Luister jy, so behandel sy 'n vrou en vir jou dogter moet sy wys so word 'n vrou behandel. So sy moet nie na 'n man toe gaan wat verslaan of 'n ding. Want die pa het hom geslaan. Nou trek dit na die kind toe. Die kind soek 'n man. Die ding is, 'n ander voorbeeld was ook, ek is baie lief vir baard. My pa het baard gedra. Toe 'n ander vrou het eendag my gevra, nou, hoekom is jy dan lief vir baard dra? Hulle kan nie baard hanteer. Toe sê ek, ja, want jou pa het altyd skoon geskeer. Verstaan jy? Yes. So, julle resonate na 'n man toe wat skoon geskeer is. My pa het baard gedra, so, my suster of so, of wie se pa baard gedra het, hulle sal resonate na 'n man toe wat baard dra. Nice. Verstaan jy? So om 'n pa te wees in 'n kind se lewe, jy kan gou sien wanneer 'n kind jou pa se lief het. Ja. Sy kan dit sien, want sy kan sien hoe ek my kinders uit. Yes. Verstaan jy, so hy is iets, jy moet nou eintlik 'n pa figuur op wees vir 'n kind. So ja, 'n pa is om jou vraag te beantwoord, 'n pa is baie belangrik in 'n kind se lewe. 100%. Kyk jy, hy mense van sy hengel, né? Ek neem aan dis soos jy gesê het ook dis jou escape. Dis my passie. Ja, jou passie. Passie, ja. As jy escape is 'n passie. Okay. So is amper vir jou om net te kom relax, as ek dit so mag sê. Kyk jy, as ons gaan van hengel gaan praat, dan gaan ons heeldag praat. Robin het altyd my gesê. Die wat nog nie ken nie, Robin was my girl wat ons nou afgesê het.
Dan sê Robin vir my op 'n Saterdag, hoor hierso, sy gaan nie iemand 'n dik gesig staan nie, gaan sien toe. Want dan sê ek moeilik. Okay. Verstaan sy? Okay. Sy ken Kloeties wel. Sy weet hoe so 'n paar jaar terug, so 15, 16 jaar terug, hoe het 'n bietjie moeilik was in Kloeties wel. En Hengel het my kom red. Nice. Verstaan sy? Hengel is 'n ding wat is freakdier. As hy cheapie. Hengel is 'n cheapie. Hier is die ouens soos Regan Leroy en Ja. Vra vir daai manne as hulle tackle vir jou uithaal. Skatrolle van duisende rande, stokke van duisende rande. As hy cheapie. So sy gaan elke dag as ek beach toe gaan, dan is 'n 150 se petrol. As 'n 70 rand vir die aas. Baie keer is dit meer as 70, baie keer is dit 170, baie keer is dit 200 rand vir die aas. Dan is die lood, as jou sinkers, as alles daai goedjies. Ja. As jy cheapie. Maar die plesier wat jy daar uitkry is baie niks. Nice. Want die rede hoekom ek jou daai vra is dat ons as mans, jy het nog 'n mensin van alles wat gepaard gaan van 'n present pa. Daar is een segment van man wees. Is baie presse, bro. Is baie. En die lewe, iemand het nou gesê, nou die dag is die struggle is real. Ja. En vir ons as mans om te kan staan en die struggle te kan face is tough. Dit is. En is 'n constant battle wat ons moet fight. En ek maak niemand bang nie, is die realiteit. Jy het 'n way van om te gaan hengel, want jy het gesê toe jou girl sê gaan hengel om net te relax. Jou gesig hang. Yes. Hoe belangrik is dit vir 'n man om so iets te kan doen? Jo. Sy sien dit is baie belangrik die een kant. Because you must stay sane. Sy moet sane bly. Yes. But onthou as jy getroud, as jy ding is, baie keer is daai goed by die venster uit hoor. Sy moet 'n manier maar kry hoe om dit doen. Soos weghaloop vir 'n paar minute, jou eie tyd het vir 'n halwe dag of wat ewe, want die presse is baie. Ek is nog so geseën dat ek en my broer bly nog saam in 'n huis. My trou ook al nou. Okay. Ons try nog maak werk en wat ewe. Wat as jy en jou vrou in 'n huis bly met die kinders, soos in my geval, ek kan nie my ma gaan verander nie. Ek kan nie my pa gaan verander as jy met daar nie. So jy moet om presently om 'n man en 'n pa te wees en 'n werkende mens te wees. Dit kos baie support ook. As jy support straks het, is dit kwaai. As daar iemand is wat vir jou kan 'n bietjie daar bietjie dan is dit kwaai, maar nice. Otherwise as jy dit is amper soos jy sal nig in die see. Verstaan jy nou? Jy moet maar swem. As dat weet ek baie kere kyk, baie mense wil dit acknowledge, maar die hemelse Vader gee vir ons oneindige krag om dit te kan doen. Yes. Want as jy vir jou kon kry, jy het nou gesien, dis 'n struggle. Verstaan jy, dis 'n struggle. En as jy wil kry, jy deur die struggle. Verstaan jy? Dan is dit gemaak. Jy weet ook nie hoekom jy maar dit gemaak. Jy moet maar net dankie sê. So ja, het is baie swaar. Is baie swaar. Ek weet nie hoe koop mans altyd nie. Ek het mos nou 'n coping mechanism. Ek gaan see toe of ek kyk movies of ek leer rustig. Maar ek het dit nog lig. Daar's mense wat help met my kinders. Daar's mense wat help met dit. Daar's mense wat help met dit. Verstaan jy? Wat van die mense wat dit het nie. So ja. Kyk jy so op 'n lighter note, man, ons is nou te veel kontroversieel gewees. Wat was jou precious ding wat jy gevang het toe jy gehengel het? Ek ken nie hengel nie, but wat is die precious ding? Jou 'n prysvis. Yes, kom ons sê so. 'n prysvis. Ek dink ek het al 6 kilo kabeljou gevang. Wat? Ja. Ek het nou laas jaar toe heel goed vis begin hengel. En sy kry 'n ding wat hulle noem viskoors. Okay, wat's dit? As die vis was so lekker gewees net. Sy of die dink van die ek het gee hom ons 'n ras. Ja, okay. So môre as jy by die week jy kan niks anders dink jy wil net wees hier toe. Jo. Ek het nou 'n paar maande terug voor eers toe vang ek 'n steenbras. Hy is ook 'n prysvis. Okay. Toe vang ek my groot stene. Ek weet nie, hy was net size. Sy kry hulle baie groter. So ek is nog nie in daai liga wat die ouens visse so lank soos hulle vang nie. Ek weet nou al groot vis gevang. Ja, so as hy steenbras, kabeljou, daai hotvisvis,
galjoen. My grootste galjoen was nog so 2 jaar terug. Dus het 54 centimeter galjoen. Een galjoen is ons landse nationale vis. Yes. Mooi perk. Die foto's zijn nog mijn foto. So ja, ik kan nou al hengel. Daar is ons beter als ik doe, maar ik kan nou, so mijn prijs was al, die top, dus mijn top, als nog al laat zo. Kijk je kids in de release, jelle, sorry gewoon. Nee. Hij is toe. Ja. Kijk je, maar sorry gewoon. Even goed, als ik nou vis vang, kan ik het zomaar nou braaien of moet ik het eerst laten leen? Je kan zien wat het opbrengt. Oké. Wat er gebeurt is, wat bij ons doen is, wat ook eigenlijk mag gebeuren, ons vangt bij andere vis. Oké. Zijn ze zo. Oké, dat is verstaanbaar. Het is heel dag in die beach, het is frustrated. Nou kan je komen aan de vis vis uit. Nou lijkt je net het vis joh. Dan gaan ze maar iets doen. Obviously gaan die zo dood gaan en dan gaan ze hem vullen en dan gaan ze hem opsnijden. Ja. Dan gaan ze hem braaien of bak. Nice. Dus ik kan zien komen als je bij deze komt, ik denk dat is niks lekker zoals vars vis. Verstaan ze nou? Zo ja. Kijk je zo. Als ik nog wil hengel, right. Vat me gewoon door het proces van hengel. Wat moet ik? Je hebt nog een mensen van die lood en die ik weet niet wat alle en die aas en allerlei goed is. Ik wil een dag beginnen hengel, right? Wat moet ik van mij krijgen? Yes, like. Want hier is nog iemand wat naar hierdie video kijkt en hulle die passie, maar hulle ken nie, hulle weet nie wat gaan gepaard met dit. So, wil jy nie vir ons net 'n bietjie stok. Ik zou voor die mannen zien. Luister die koffie ook combo stokje, want ze hebben nog niet. Ja? Als je maar die stokje met die katrolkje aan. Oké. Begin klein. Dan, obviously, je hakken, je loten, je bijt, je kotten. En dan gaan ze nog in die zee zetten. En daar is verschillende knoepen wat ze moet maken en alle knoepen. Ja. So ja, krijg je iemand wat samen kan gaan. Of iemand wat die hengel, wie zij kan gaan. Yes. Bij ons is, bij oude hengelaars is het lief om mensen samen te vatten. Oké. Maar het is eigenlijk nice als iemand weer leert. Want als je vis koers die ook bijt, morgen gaan hij weer gaan. Hij gaat jou heel week plagen. Hoor je, wanneer gaan ons? Verstaan ze nog? So dan is hij misschien een hengel bij die alweer gemaakt. Maar ja. Waar hengelen mens? Overal wat er water is. Je ziet ze lievendige dingen, joh. Ik heb nu al gehengeld, maar ik wil graag. Oké. Namibia hengel. Oké. Ik wil graag, hij is nou heel erg. Die is like een bucketlist bij onze dingen. Oké. Namibia en Angola. En dan kom gamevis uit, groot vis. Oké. Maar ik hengel van, ik heb nog gehengeld van die valsbekkers af. Rechtom. Ik heb nu al Muizenberg gehengeld, ik heb nu al Streesbij is dus bij lief om te gaan voor. Ik heb nu al Mosselbij gehengeld. Ik heb nu al zo, wherever ik heb nog bij keer dat ik naar Texiki trappen ga. Yes. Mijn stok ligt langs aan die broer. Waar ik ga mijn stokjes in. Zo ja, ik heb nou Mosselbij een paar keer gehengeld. Mosselbij een paar mooie visjes gevangen. Streesbij heb ik mijn grootste vis gevangen. Met zo'n Dennis ook al nou aan een Streesbij. Hij heeft gezegd, hij heeft een collectie weer. Oké. Maar daar had ik een heel grootste vis gevangen. Waar nog? Yes, like overal paternoster. Bij lief een paternoster te hengelen van laatst jaar al. Ook een lekker plek om te hengelen. Nice man. Bij mensen weten van die spots en zo en zo. En hoe ja, hij ziet dan. Oh, dat hengel zie je niet veel walen vangen. Oh, oké. Alles zie je niet. Maar ik was bij lief om een strand te vangen. Strand. Om daar op je river te gaan. Dan raak ik nog een beetje oud zien, dus die river maakt nog een beetje sier, want ze gaat in die wateren. Oh. Dan stap. Is er nog eens gezien als je even bij. Als je nog aan het strand en dan heb je mijner uit de beach. Ja. Kom maar vooruit, draai ze nou. Maar niet pakken zo gaan. Yes. Hij ocean basket. Is er nog gezien hoe staan die mensen diep in die water? Yes. Rafhengel. Bijen nice, bijen gevaarlijk, maar bijen nice. Oké. Haker is een groot vis. Oké. Ja. Dank je voor dat, man. Kijk eens zo. Laatste vraag over hengel. Zij gaan vis vangen, maar hulle sê die mannen wat die hengel syp soos 'n vis. Dat is gevaarlijk. Oh. Dat is gevaarlijk. Ze stappen. Sorry. Zij stap op rotsen. Ze stap bij keer zoveel in die water. Ze stap bij keer daar in die water. Ja. Zij kan misschien niet zo bewust. Dat is een stupidheid. Yes. Wat als ze gelijk in val? Als ze nuchter is, dan gelijk ze klaar in val. Zo ja, ze kan niet van die oude dingen. Ik weet van die hoor. Oké. Yes, like, ik weet van die. Als het die oude jong, kuste bieren staan niet langs of die bieren in die zakken.
whiskies in die sakke wat hulle sit in hengel. Maar daai is ouens wat op die beach lekker net afkom. Okay, yes. Ouens wat nog aan hengel, hulle as jy so jag. So ouens wat nog aan jag aan die see en hulle nee, jy moet sober-minded wees. Nice. Kyk hierso, jy mense iets van terug toe julle 'n paar jaar terug, julle nog in Kloetiswil gebly het, was dit dinge bietjie rof. Het dit vir voorheen gemense. Wat bedoel jy met dit? Wat gebeur? Ja, sis. Waar begin ek? Begin enige plek man. Enige plek. Ja. Dis nou bietjie diep krap ook ja, maar so 20 jaar terug. Jy moes dit ons net skool klaar gemaak en toe kom ons 'n kwai drag uit met die naam van Tik. Ja. Ek het eigenlijk bij die hotel gewerkt, zo'n ding. 20 jaar oud, 19 jaar oud. En ik ontmoette die ding, die naam van Tik. En ik en hij raakte beste vrienden. Sure. Ik was hier een battenkopje, ik had tegenover een dagharook, misschien een beetje dagharook. Ease, ik weet altijd het boulevard daar, ons altijd Ease gebruikt. Nee, hij was hier van mij niet. Maar die ding, joh. Ik heb met hand in hand gelopen. Sure, bro. Ons het hand in hand gelopen. Ik heb wat. Jong, het later aan zoeken geraakt dat ik het kwijt teruggevallen hoor. Mijn lief het bij je achteruit te gaan. Tot op zo'n punt toe dat ik was werkloos geweest voor de tijd. Sure. Ik denk ik het opgehouden dat ik het voor 3 of 4 jaar getuk. Toen ik op voor een jaar of 2. Toen kom ik nog weer een beetje vorentoe. En toen steeg mijn pa af. En zij weet ons, hij al die emotions en allerlei drama en alles. En één aan, mag ik namen noemen? Goeie. Daar was een party bij Pieter Corazes. Ja. Ik denk ik was wat, 25? Pieter Corazes, 24. Een van die lijkt is het 20 geraakt of een ding of something. En ik kom toen terug, taal toe. En als die ouens op elkaar, ja, bij Pieter en die toilet zien. En ik ken me zo, ik weet me zo van de roek en haar vat ik een scoot. Okay. En haar val ik terug. Die tweede keer terugval. Toen het bij je weer. Sure. Eerste keer was ik maar schaamtekopje geweest. Oké. So, ik heb die geloop voor mijn draks, maar een braad geloop voor die draks. Zo, ik heb altijd maar die gatkanker gekregen, maar ik heb nog nooit gewaard nie. Oké. Maar toen ik weer terugval. Nee, wat. Ik had altijd bij die mensen gegaan later. Jo, bro. Ik heb later aan de partij geraakt dat ik ken aan hoe was bij je kooi vrienden. Close. Ik heb geld gehad. Verstaan ze? Ik had zo later aan dat ik tussen die ouens bewegen. Ik was moeilijk, maar ik was nog nooit redelijk een bakkie mensen. Ik was maar al die pad, ik schrik maar als ik net die ouens af, maar ik kan zien. Ja. Zo later dat ik tussen die ouens beweeg. Om mijn fix te krijgen. Ja. Ik was die ouens een driver op het tijd. Die was, sta je tussen het oorlog en niet dan. Dan schiet die ouens mee. Wat zoekt zij hier? Ga naar jouw maas eens toe. Zij zie je van ons wat. En tot op een punt gekomen dat ik besef het. Want toen later aan, ik heb later aan het ik zo tussen die ouens geopereerd en zo dat ik, ja, was het tijd wat ik drugs in kan gebruiken in Stellenbosch. Sure. Oorlog dan het ik connecties gehad. Ja. Kan maar aangaan. Zo, ja. Als het pijn in die bro, kijk eens zo. Zij het de tweede kans, derde kans. Alright? Bij meer dan de derde kans, ik of 4 of 5 kans. We zien ze, maar dag voor dag zit ze hier zo. Hoe is het tot op die punt gekomen voor jezelf te zeggen, kijk hier, genoeg is genoeg? Alles zeggen, ik was aan 2 reeps geweest. Ik was aan 2 reeps. De eerste reep, ik het mijn zak uit, toen werk ik voor een kwai company. Dus ik heb mijn zak uit betaald, 24.000 rand. Sure. Voor die habilitatie. Ik kom bij die huis gekomen. Toen koop ik weer een zakje. Jo, mijn bro. Mijn tweede reep. Toen ik meer weekje, toen ik niks zie. Toen kreeg ik een bed voor niet. Voor die reep. En hij is 15 jaar terug en ik heb nooit weer teruggekeken. Verstaan ze? Zij komen op een punt, dat is ook voor jou eerste hit
voel soos 'n koning. En jou laaste date voel soos die para. Jo, bro. Dit is precies die waarheid. Dat is 'n ding wat jy elke dag moet fight. Mense kan my nog weer wat sê, dit is 'n ding wat jy elke dag moet jy dit fight. Ja. As baie kere wat jy wakker skrik, dan is jy miskien gedroom van hoe lekker dit was hy tyd. As skrik jy wakker, maar hy smaak in jou mond. Dan moet jy vir die duiwel sê, nee man. Nee man, ek is klaar met jou. Serius, verstaan jy? Alles is baie makliker vir vroumense om te relapse as dit vir mans is. En mans kry dit swaarder in die hande. Verstaan jy? Vroumense is nog maklik. Maar het kom 'n tyd in jou lewe wat jy net voel, nee man, en dan wat vir my personally gesê het was die Here. Niemand anders het was 'n miracle. Sure. Ek kan vir jou nou sê dit was 'n miracle. Was dit nie vir die man van Boenie? Nee, ek sal dit nooit gemaak het nie. Ek sal seker al dood gewees het. Jo, bro. Verstaan jy? So ja, ja, daai is maar nou my stukkie, my twee sente net dinge in. Sien jy, ja, ek het gelyk om te operate, man. Dit was lekker gewees om te operate. Dit is die ouens in. Nee, ons gaan goed die kant toe, ons ry goed daai, ons kan goed daai. Ja, ja. Dan as mense wat sien, dan gaan ek met die wit kar uit. En dan kom ek met die wit kar gou terug en dan ry tot op 'n kolle gaan. Kan ek gryp ek om my ma se groen kar na ry so die groen kar. So nou, as hy vir die polisie miskien gesê het, nee man, hy jongens is met 'n wit kar hier weg, ons met 'n groen kar terug. Sulke stronde te kan nog. Maar dit was lekker om te operate en sê, maar nee. Daai is jy liewe vir 'n mens. En as jy dink, dit gaan 'n liewe wees vir jou vir al die jong laities. Ja, ja. As jy liewe vir jou. Jou brasse gaan dood. Jou brasse gaan dood. Ek het die wie sy kan ewen in ons dinge so kyk. Ons brasse. Hoeveel van ons brasse liewe nog? Yes. Ek praat nie van egte 100% vriende, ek praat van brasse. Ja. Wat is hom gehang het. Verstaan jy? Yes. Hoeveel van ons is dood? Amper almal. As jy mooi kyk, amper almal is dood. Sy het reg mee ouens 'n plek wat jy in kan stap en sê, nee, ek gaan veilig wees hier, van hy baro sien. Nee, hy mense is almal dood. Dat dooie man kan nie vir jou getuig nie. Yes, ja. So ja, vir die jong laities moet man ook sê. Dit is nie 'n liewe nie. Dit is nie. My een sommie wat ook nou dood is, het altyd vir die ouens gevra, wat soek jy in die tronk in? Hy sê tronk vir tronk, as jy 'n plek vir tronk voel of 'n mensie. Staan jy? Hy het altyd vir die en dit was hy was 'n kwaai ook hier in Kloof wel aan die Perronstraat. Dan vra hy vir die laities, wat soek jy in die tronk? Die tronk is hier 'n plek vir mensie. Sy word dan 24 uur opgesluit of 23 uur opgesluit. Ja. Dis 'n plek vir mensie. Yes. So vir die jong laities, nee man, as jy 'n liewe nie. As jy 'n liewe nie. Ek het nog gedink ek gaan 'n liewe wees. Nee. Sure. Kyk Dino, dankie vir daai man. Jy is toe. Hy sê jou kinders word groot. Jy ontmoet jou aanstaandige wat gewees het en julle is toe hoe lank by mekaar? Ek en my kinders se ma. Nee. Robin. Yes. Ek en Robin het 20. Ons ken mekaar ons hele lewe lank. Okay. My ouma en haar ouma is neighbors gewees. Die huis wat my ma toe eventually gekoop het. So my ma en haar ma het saam groot geraak. Okay. 15 jaar terug toe trek ek mos nou Paul vlei toe. Yes. So ek en sy ken mekaar nou al van kleins af want ek het mos nou by my ouma gegaan. 2019 eintlik. Toe begin ons net so saam te hang en so. En toe nou toe ek my eerste van. Ek ken mekaar die tyd maar toe nou toe ek eerste van. In 2020 toe begin ons met lockdown. Ja? Toe sy my koffiemaatjie. Okay. Nice. Toe drink ons aan koffie. In lockdown en ja. Toe begin ons. En dat is 2019. 2020. En toe staan julle, soos jy vir my gesê het, jy vra toe vir hom te trou? Nee. Nog gevra nie? Nee. Ek was nogal baie lief om verloof te raak. Ek en my kinders en ma was verloof. Ek en 'n ander girlie was verloof. Ek en nog 'n girlie was verloof. En dan is hier die een van my nie. Wow. Stop die lorry net daar. Hoe kom jy tot op hy call om hy... As ek verstaan van verloof, nee, dis hoe ek groot gemaak is. As jy verloof is, dat jy vir iemand gevra om te trou. Ja. Hoe kom jy tot by hy call om hy besluit te maak, ek gaan nou vir X vra om te trou,
En dan werk het jy uit. Jy het nog genoem 2 keer? 3 keer. 3 keer. 3 keer, my broer. Ik weet niet of ik net bedlag was met vrouwmensen. Huh? Of wat die wat... ik kan mijn kennis maar was via samen. Oké. Nee? Ik zie nog, hij doet ook die elkaar. Met die elkaar. Toen zie ik nog van, jong, ik denk ons moet trouwen. In verrichtingen en gebeurtenissen en wat. Het was toxisch. Toen los ik het. Oké. 2 jaar na, toen met ik een galing. Oh, leuke galing. Ons is nog altijd goede vrienden hoor. Ons is goed, ik kan zeggen nogal topklas vrienden. Kwaai aangegaan. En toen dingen begonnen rocky raak, toen zag ik nog een dag van mij af. Jong, zij wil net een ring in haar vinger heen. Oké. Trouw maar aan man. Raakte verloofd. Maar dit was meer uit stupidity uit, want zij doen niet ringen en kinders en goed. Als die mensen samen klikken, op die tijd in. Verstaan ze nou? Zo, zij is al nou nogal, zij is klaar getrouwd, maar zij is al nou nogal bij kooi van gemaakt. Oké. Verstaan ze, zij is bij de jaren en alles, en zij is topklas. Ringen en goed maak je dat een vrouw voor jou gaat blij. Als jullie 2 mensen niet klikken, dan klik je niet. Yes. Zo, daar is een attraction aan die begin, maar ze moet het ook maakwerk. Daar is een maakwerk aan die hele situatie. En het komt toen dat nee. Ik strop je een dag waar, schel, wat was het nou niet, maar het is nog verkeerd en alles nog gaan. En dan had ik hier zo'n gully gehad, daar zo'n gully, toen moet ik een gully van die woesten. Oké. Niet zo ouderlijk en alles. Daar parental influence. Oh, Groot invloed geweest. Ja. Daar raak verloofd. Huh? Nice man, alles. Zij moest toen terugtrekken, of zij moet toen hinter trekken. Dus nou samen kan beginnen blijven. Ja. En ama. Zoals zij dier komt in toen en dan sana mapita. Ja, dat, je vat die kennis aan mij, dan laat ik die kennis, dat ze 2 series gaat, laat ik die kennis ook dier komen. En dan schel je maar weer iets anders. En het blijft net zo. En toen hij mij een dag mee gezet, ik is katten trash, joh. Jo, bro. Dus ik vraag anti, ik kan ze niet snaaks zien. Ik heb 2 eisen wat het zijn. Jo. Het is een spullen schip. Ja. Ik heb die eigenlijk 2 eisen niet. Ik blijf met mijn en mijn paard thuis. Zo ja, 2 eisen wat het zijn. Ze vertellen me, ik is katten trash. Hoe kom? Verstaan ze nou? Zo, die derde ene was het letterlijk parental. Oké. Met Robin had ik van gezien, hoor je oos gaat die verloren raken. Ik ga het je net vat en altijd toe sliep klaar. Ik heb het van gezien. Ja, maar dat en dan, het maakt je zaakje. En zo 2020, dit was begin. Hij was terug hier in haar familie in september van dat jaar. Oké. In 17 september toen stierf haar dochter af. Jo, bro. En dat was juist eindelijk die dochtertje wat gemaakt heeft dat ik en zij beginnen elkaar nou te zetten. Oké. Want die jaar voor die novembermaand, met haar dochters 10e verjaarsdag, het zei ik de best gegooid. En zij heeft voor misschien je best gegooid. En die zondag, ik heb nog maar die taxi gereden. Toen ik stop bij de huis, toen zitten hulle allemaal bij ons, want toen zitten drinkelen daar. Toen die afterparty nog niet langzaam bij ons is. En dus waar ik gaan nou te zitten. Dus zo van novembermaand af aan het ons nog beginnen, hoor die bierman, ik drink het dop. Hoor die bierman, zo. Yes. Dus beginnen een klein beetje mingle. En ons was nog een lockdown, nou elkaar eventually bij elkaar uitkomen. Maar zo ja, haar dochter was eigenlijk een reden wat ons, of het was deel van die reden dat ons elkaar gaan nou te zetten. Zo ja, septembermaand 2020, toen stierf haar dochter af. En toen is dingen beetje tegen elkaar. Oké. Staan ze. Maar wat had ik gezegd, voor Robin had ik straight gezegd, hoor, onze verhouding gaat zo is. Ik ga eerlijk eens mee om. Nice. Ik ga dingen bij verschillen doen als wat ik een vorige huwelijk heb gedaan. Oké. Hij was, hoe kan ik zeggen, het was een eye-opener geweest. Because, maar zij kan maar, hoe lief is er voor, dat is ook een ander ding, hoe komt verhoudingsvlok. Ja? Ik zeg gewoon nou, zij en hij persoon, als we zo samen. Yes. Laat haar blinde vlieg inkomen aan de galie met de dinges en zij besluit maar, ik ga gewoon op mijn geld zien.
sal nooit weer dieselfde wees Yes, nie. yes. Nooit, dis hoekom goed te klop. Of die man cheat, of die vrou cheat, julle weet miskien nie eens daarvan nie, Ja. but die void as daar, sans hy connecties gebreek, julle gaan nooit mekaar meer vind Yes, nie. yes, yes. As julle mekaar vind, is die miracle, is ook dieselfde nie. So, vir haar het ek gesê dat ek gaat honest wees met jou. Ek gaat eerlijk wees met jou, ek gaat veel treat soos 'n koningin. Ja, ja. Soos 'n koningin. Whatever ek kan doen vir jou, sal ek doen vir jou. Sy moet net dieselfde vir my doen. Nice. En dis hoe het gewerk het. Dis hoe ons, en ons sou eintlik, omdat daar was sprake dat ons, met haar verjaarsdag, sou ons verloof maar geraak het, of sy wil 'n ring gehad het, en dan met my verjaarsdag in Desember sou ons getrou het, die jaar. Okay. So jy sien toe uit vir 'n troue en toe gebeur daar iets wat jy nie voorbeplan het nie. Wat gebeur my bro? Okay, dan moet ek weer terug gaan. Okay. 2022. Dis 2 jaar nadat jy gemeet het mos. 2 jaar na haar dochter. Oh, yes. Vroeg in die jaren, Februari. Ze zei, ik heb een boilie onder mijn arm. Ik zei, boy, of een putsweer? Ze zei, ja, het voelt als een putsweer. Ik kijk, en dat is toen sensitive. Ik kijk, ik zei, waarom? Dat is een putsweer. Een putsweer maakt een pinkie. Ja. Dat lijkt naar clear. Okay. En zij week nog altijd, short-time privacy. Ik zei van, als zij dinsdag of woensdag, als zij week toch gaan, ga dokter toe. Nou, maar zet zo goedjes aan en kijk, wat trek misschien streek zelf op het. Ja. En dokter toe gegaan. Dokter zei van, lijkt naar clear, dokter geeft antibiotics, maar hij boekt ook voor een biopsie. Okay. En het komt toe uit dat het borstkanker is. Sure, bro. Staan ze. Borstkanker. So, ons sou eintlik seker al vroeër getrouwd as dit nie vir die borstkanker nie goed was nie. Okay. Dat het borstkanker is en ek kan onthou daai Easter, voor daai Easter Friday, toe gaan sy vir haar eerste chemotherapie. Okay. En 6 sessies later, dus ons nou al in September, Oktober al van dat jaar, toen sy haar laatste chemotherapie en dit was een zwaar story geweest. Verstaan ze? En ons het toen deur gewerkt en alles ik heb daar bijgestaan en alles. En het komt toen zo laat laatst jaar. Ik heb een paar randjes schuld gehad, omdat ik was zo bijgestaan heb met die. Laatst jaar die schuld klaar betaald en ons kan toen finally, dat kan nogal gebeuren dat ons kan trouw. In september maand is ze wel laatste scans gegaan, toen ze clear, laatst jaar. Nice. Nee, oktober maand, toen begon ze ziek raak. Maar niet nooit geweten wat het is zien. November die gegaan, zij mijn ma was nogal samen zo ziek. November die gegaan, ze zo hyper was hier en alles binnen. Sukkel om te lopen, dan gaan ze maar net voor Voltaan en Spetankies en zo. Maar Januari maand, toen zei dokter van, luister die zo, of eindelijk Februari maand, 6 februari. Zei dokter van, Robin, ik ken je al die jaren en ik kan niet vaststellen wat er heel erg nog fout is. Okay. Dat is het nausea, is kopseer, is dit, is die. Maar die punt kan net nooit, ze kon het nooit bij de oorzaak uit. Ja? En die dokters die wat toen weer verscans, spelen toen. Want toen is die kanker terug gaan gaan. Jongen, bro. Ja, toen bestaan zulke plannen, nou, ze weten dan zit ons nog bij die pad uit, of bij die feest uit. Ja, zo zei die 6e, denk ik 6 februari, voor haar eerste scan te gaan. Toen wachten ze tot die 28e, met die niece, toen alles zomaar, toen zei niet meer mobile en ik denk hij zoekt aan en hij ziektes aan en hij breekt veel mentally ook af. Ja. So met die raak sy bed leent. Toen gaan ze weer die laatste dag van februari, denk ik 28 februari, ze weer gaan verschijnen. Okay. En toen zal ik maar die kanker nog gespreid. Staan dus daarvan aan was het letterlijk 3 maanden. En ze is nou 3 maanden niet meer. Ze is nou 3 maanden niet meer samen. Ja, bro, kijk je zo. Je vat dus nog deur hierdie hele proses
van Robin. Hoe was jou staans met God? Want dat is duizenden vragen, bro. Kijk je, vriend, ik ga veel nou zeggen. Ik heb op een punt gekomen waar ze niet meer voor jezelf kan bidden. Zij kan niet voor jezelf bidden. Als ik mijn mond opgemaakt heb, dan vraag ik voor de Heer, help vaar. Verstaan ze? Omdat zij was van die voor mensen wat voor mij gezegd. Als ons gestrijd. Huh? Als ons gestrijd, zo voor 2, 3 dagen in. Of misschien is het over een week, ik ga niet om je. Dan wordt daar mij gebeld. Luister die onze zondag aan die kerk. En ons kan niet zo aan, gaan die ons die Heer nodig. Die vrouw was vast naar geloof. Alles wat ze verloren, die alles is die gaan, was ze naar geloof. Zo, had op een punt gekomen wat ik voor de Heer gevraagd, Heer niet meer van mij niet. Ik heb alles wat ik wil heen. Oké, yes. Ik heb de dak om mijn kop, ik heb de werk, ik heb alles wat ik wil. Ik heb gezondheid. Niet meer van mij niet. Ik zoek niet meer iets van mij. Ik kan niet meer iets van mij vragen. Nie. Help vaar. Ja. Maar help vaar met een evil. Oké. Staan ze, laat evil geschieden. Met dat als ik kan de Heer blame voor wat ik doe niet. Ja, ja. Als baie zwaar om te zien, ze kan, maar ze kan de Heer blame niet. Verstaan ze? Ik heb nou die dag weer met de ogen gepraat. Het maakt niet zaak of zij atheist is, of zij dit is, of dat is. We staan onder diezelfde zon. Yes. Verstaan ze? Wat met die duivelse kinders gebeurt met die Heerse kinders ook. Als allemaal erin samen, laat ze kan de Heer blijven wat met jou gebeurt. Wat hij doen is in sy wil. Zo met die gesê is, ja, mijn verhouding met die Heer, ik het nou voor een tijd. Want omdat ik binnen 6 maanden heb ik mijn ma. Yes. Of dat ik zeg, binnen 6 maanden heb ik die 2 naaste vrouwmensen in mijn leven wat ik verloor. Oké. Mensen wat ik, als mijn dagslicht was, kon ik met die een of die ander gepraat hebben. Als mijn broer op mijn ziende was gewerkt, als mijn baas op mijn ziende was gewerkt, ik kon met die een of met die ander gepraat hebben. Als ik happy was, kon ik met die een of die ander gepraat hebben. Zo, binnen 6 maanden heb ik altijd van hulle verloren. Oké. Verstaan ze? Zo, nou, met wie moet ik nou praten met meneer? Verstaan ze? Hij brengt je ook zeker naar een plek toe waar zij moet nader aan hem bewegen. Yes. Verstaan ze? En ik weet niet, ik was nog altijd, ik was die laatste 3 maanden, 4 maanden nog in die keek. But that's more like, dat gaat memories triggeren, want ik en die voor was Paul. Verstaan ze? Zij was naar geloof, zij dinges. En ik was ook, niet in mijn elementen, maar als het beginnen werken in die keek en alles. Zo, ik was nog niet, voor die tijd was ik nog in die keek. Maar zeker omdat ik bang is, als ik aan die keek stap, ga ik vaak zien of ik ga daar mis langs mij of whatever. Zo ja, je verhouding met die Heer moet, daar is bij twijfel, daar is bij twijfel. Hoekom? Want zij mag je vragen hoekom niet. Zij mag je vragen hoekom niet, maar hoekom? Wat heb ik veel gemaakt? Staan ze nog allerlei goedjes. Hij vraagt in je kop, al dood zit hij uitspreken, hang hij vraagt in je kop. Ja. Kijk eens zo, mensen die verloren je ma. Is het voor of na Robin's sterfte? Voor. Voor. Mijn ma stierf 1 januari. Jo. Mijn ma stierf 1 januari. Nee, Robin stierf die 31ste mei. Ja. Staan ze zo letterlijk 6 maanden. Ja. Want die eerste dag van June zou we zo net daarna geweest. Dus mijn ma was zo 6 maanden. Ja. Zo alles letterlijk 6 maanden uit elkaar. Kijk je, hoe jy rou nog vir jou ma se sterfte want jy sê hoe baie close julle gewees het. Hier gebeur dit met Robin en hoe deel jy toe met daai man is terugslag na terugslag. Daar was die roukansie. Daar was die roukansie met mijn ma, nee. Die aand voor mijn ma stierf. Ja? WhatsApp kom mijn broertje mee van die hospitaal af. Hij zei, kijk. Nou zie ik je aantje lekker niet wat. Ik ga naar het hospitaal toe die aand, bezoek ik. En ons is toen, dan zijn leraar. En doet allemaal de weg, zo ze toe mensen zeggen, geef een beetje water. En maar ze is zwak en ze zegt mij, die gaat niet man. Ik wil graag cake toe gaan. Oké. Dus toen heel die elkaar en alles, maar ik lekker gedraaid bij de hospitaal met die dokter gepraat en gedraaid. En eventually toen keek toe gaan, dus oh ja dan. Oké, yes. En toen die ochtend, want die zuster belde mij
dacht ik, bel die zuster zegt me niet zo right, ze is alright. En toen 2 o'clock, toen belde me, ik moet afkomen, ik kan erop. So ja, toen mijn ma haar auto maakte, Robin was klaar ziek. Ja. Toen was zo samen ziek, maar wordt me niet goed dat me gebeurd met haar aangaan niet. Toen daar nieuws nog uitkomt, toen zit er letterlijk een maand na mijn ma dood, wat daar nieuws uitkomt. Daar was die tijd voor ons niet. Sure. Daar was die tijd voor ons niet. Mijn ma, omdat ik aan mijn ma zo kwaai samengeliefd. Voor haar was ook alles gedaan wat ze wil gehad. Verstaan ze? Voor haar had ik alles gedaan wat ik of mijn broer wordt het voor haar behandeld. Daar was nog schel, daar was bij keer een schel. Mami moet niet vervelen gaan zien, mami dat. Maar dan zei ze ook, dan gaan mijn mus ik weg. Dit is dus heel mensen. Ja. Maar ja, voor haar was haar vrede, daar was vrede. Zij wou zeker maar nou net, luister die, mijn tijd is klaar. Verstaan ze nou, ik is op pad. Ik heb nog vaak gezegd, toen ze haar leed, toen ik nog had gekeken, toen zei ik van ja. Zij besleed nog, zij gaat huis toe. Zij kon zien, die is bij of dingen, zij besleed, zij gaat huis toe. Dus dat is nog die ogen aan die hospitaal. Toen keek, want Robin keek ook nog wat, toen raak Robin, nee joh. Ja, zo, alles zo op elkaar, toen raak Robin nog ziek. Daar was die tijd niet. Daar was die tijd niet. Maar dan keek mensen mee, mensen zeggen ook, zij is sterk, zij is sterk. Zou je niet stilte man? Ik geloof aan, als bij keer wat ik zit, dan kan ik je met tranen kier, ja, heerlijk. Ja. Ik ben letterlijk sop zoals een kind. Allemaal weet ik is een babbelie mens of ik is een happy mens. Ja. Zoals ik klaar ga willen, dan klim ik uit en dan stap ik bij die winkel en dan moet ik maar net weer happy wees. Sure. Staan ze nou? Ja. Daar is die tijd voor dat. Daar is tijd, maar mensen moeten nog heel jammer krijgen. Dat mensen zien. Dat is zwaar om te zien, dat is een beetje hard om te zien. Nee, en ze moeten tijd vatten. Ze moet heel. Maar mensen moeten niet elke keer voor jammer kijken. Hij shine. Nee, hij gaat die weekje. Hij gaat die weekje, want dan gaan ze in een hoekje zitten. Yes. Dan gaan ze in een hoekje zitten. Zo ja, wat ik op die ogenblik doe is, ik ga aan. Oké. Ik ga aan. Daar sta je wat ik voor een paien moest. Vooral voor Robin. Sta je wat ik voor een paien moest. Dat is de eerste tijd, of zo kan ik zeggen, first in je leven en zo naar. Ik hoor jou. Als bijen, voor die jaar gaat dat nog bijen, wie zegt het nog voor volgend jaar, bijen first. Ja. Maar dat gaat zo naar, Yes. Ik had een paar weken terug, toen was de rugby. Ik is een oorblik. Oké. Dus het nou, dan first door mijn neef zei, ze ken van eerst iemand lang. Ja. Ik heb gezien hij foto's het lopen van die Brian zo. Nou, dat is een van die personen wat, nee, waar is die? Na Robin en na mijn ma dood. Omdat ooit met ons samen groot geraakt en close was. Ja. Nee, waar is die? Nee, maar ik zat bij huis. Nee, ze kan niet bij huis zitten. Kom. Verstaan je? Zo die eerste keer wat ik en mijn kennis nou weer bij hem was. Oké. Na Robin. Dat is zo'n dag toen was hij nog weer bij tranen. Oké. Obviously. Verstaan ze? Dat is de eerste zo na. Mensen zijn als blij dat ze uitkomt. Maar mensen denken ook, maar zij was altijd samen daar. Een paar weken terug was het de eerste bij Excelsior. Daar zoek je maar wat grootste pilaar mee. Nice. Eerste bij Excelsior. Zo na. Toen het ook weer, toen de historie, toen het weer, waar is die vrouw? Verstaan ze? Zo ja. Het moet maar net zo. Yes. Ze moet maar net zo dier gaan. Support is ook een baie groot ding. Ja. Mijn baas support voor mij. Mijn baas het dat 2020. Hij dit met hem gebeurd. COVID. En toen ik en hij zo heen en weer praat en zo, dan zei me een dag, toen zei ik van jaren, was die zelf ouder doen. Oké. Robin en zij vrouw zou die zelf ouder doen, was ik die zelf ouder doen. Yo. Ik zie met tranen, ik zie jaren mee bro. Ik en hij, ons praat, letterlijk, wat is die zelf ouder doen. Ik zie jaren mee bro. Ik voel nou wat zij gevoel het, man. Ik kan, en zo ons kan samen praten. Dus mannen kan niet veel zeggen. Ik zeg, zij moet niet zo niet, zij moet niet zo niet. Zij moet letterlijk aan mijn schoenen kan staan om te voelen wat ik voel. Maar een pa, dat is als een sier.
Maar het is natural. Jou ma en jou pa moet voor jou gaan. Een kind, als een ander soort seer, want als je, verstaan ze? Jouw spouse, joh, meneer. Als iets anders, als heeltemal iets anders. Als een hele anders, ik kan nooit prepare voor. Zij was ziek. Ik heb gedacht ik het geprepareerd voor. Ik kan niet prepare voor. Zij kan niet. Verstaan ze? Kijk je, hoe belangrijk is het dat je mensen iets zoekt zo van die support wat je hebt, zoals Excel en Ashley wat je mensen. Je praat ook van die ou wat je voor werk. Hoe belangrijk is het voor ons mans om in te checken van ons doen niet dat niet. Als voor ons iets snaaks, als ons moet inchecken bij een van ons braasters, ik moet zo zeggen, om te bellen. Hé, mijn broer, ga met jou, stiek uit de bitsie. Hoe belangrijk is dat voor ons, mijn broer? Dat is baie belangrijk. Op je ogenblik, nee, ik het voor Ashley. Want enige tijd, ik had hem nodig dat toen maak ik kost. Toen dacht ik, jongen, waar is die jongen? Hij was uit griep gehad. We hebben al 2 weken wat over gepraat. Oké. Waar is die jongen? Wat is die? Nee, waar is die jongen? Het is stil, ze maakt me gewoon worry. Toen kom je aan, na kerk, toen kom je aan. Dus niet meer, ik was in die kerk geweest. Voor ik zal het vanuit mijn broer, het nou die dag wijn. Ik zal, als je het dag meer drinken, ik zal kosten en alles. Maar een goede rooiwijn zal ik drinken. Oké. Toen stuur ik op gisteren een foto van een foto van een bottle rooiwijn. Had ik mijn broertje gevraagd, kan hij maar krijgen. En toen stuur ik een dag uit te zien, wat heb ik aan over gedaan om dat te doen? Toen zei ik, nee man, dat is mijn braas. En hij check altijd in. Ja, is goed, hoe gaat het? Hoe lukt dingen? En ik zie ook van mensen altijd, maar mensen is lief om voor die begrafenis. Wat is oké? Moet niet meer overaan, niet man. Moet niet meer overaan, oké. Je mouse is een zoeg. Zij horen wat mensen voor jou zeggen. Mensen kan voor net zo lang tik voor zich. Zij horen wat mensen voor jou zeggen. Zij zijn jouw eigen gedachten en jouw gedachten maar niet zo. Dan zie ik voor die mensen, ik heb het wel gezegd bij mijn ma, ik heb het wel gezegd bij Robin. Moet niet voor mij nou veranderen. Check bij mij in, voor 2 maanden, voor 3 maanden. Zijn zij. Zo, Robin het 2 vrienden wat altijd mee incheck. Had mij vragen. Een van de goede van onze lijst, ja, zijn ze wat, dat doe ik niet zo gebleven. Zij vraagt altijd van mij, hallo, gaat het? En zo. En dan vorige buurvrouw van ons, ik zei, zij zei ook van mij, hallo buurman, hoe gaat het? Check net een beetje in. Net om te luisteren, hoe gaat het? Ik check altijd bij hallo in, want dan wie zei, oké, ons kan die samen zo. Of we samen blij, of ons heel samen, of wat even. Maar ja, ze moet, als baie belangrijk, om net te luisteren, man. Bro, ik heb het heel lang laten zien, je moet zeggen, oké. Hoe kwam je gezicht zo, jongen? Luister maar. Zij weet nooit wat hij man koester. Zij weet nooit wat zijn gedachten zijn man eraan heeft. Zij weet nooit of hij man, hey, ik kan niet meer verder gaan nemen. Sure. Zo ja, misschien is het bij keer net het ding wat hij man nodig heeft. Ik zie die Here is altijd lief om wat die Here deze doen is, als zij afvoelen wat even een skrul die je status is. Ja. En top haar ding op voor jou. Het is bij lief om dit deze te doen. Nice man. Staan ze zo, ik heb het al gezien al, bijgezien. Als je ook voor die persoon, ja, dan maak ik het eind nodig uit. Kwaai. Staan ze nog, zo ja, het is bij belangrijk om te checken. Kijk je bro, voel jij obligated om aan te bewegen? In de zin van, als ik nou die vraag vraag, jij, kom eens praat van Robin. Soms als jij een pad wil gestappen met iemand, je beplan, je trouw, je kinders, je ziet je toekomst met die persoon. En soms is het baie difficult om aan te bewegen. Want je zegt voor jezelf, nee, ik kan niet oor dit komen. Jij zit hier vandaag als iemand wat voor ons wijst dat het is mogelijk om het te kunnen doen. Maar het is baie difficult. Voel je dat jij iets nog voor Robin skuld om voor je die stap gaan nemen? Je weet dus ons als mans, nee man. Ik ga niet meer aan een girl vatten of ik ga niet meer warm met dit of dat nie. Ik ga maar nog net een zak en as zetten. En dat is wat maakt dat ons je oor dat kan komen, als je verstaan wat ik wil zeggen. Ja, ik verstaan wat je wil zeggen. Kijk, ja. Ik skuld dan nog, want ik heb dan nog nooit meer vrouw gemaakt. Ik moet dan meer vrouw maken. Yo, bro. Verstaan ze? Hij is die laatste ding wat ik niet van gedaan heb. Ik heb alles van gedaan. Op haar dood weet ook, ik heb dat gewas. Zij zei mij, toen zij ziek is, ze zei, kom. Wat kan me toe? Was gewoon voor mij. Zeg toch iets. 5 jaar gedaan. Maar hij is die laatste ding wat ik van gedaan heb.
Ek het nie van my vrou gemaak nie. So, ek het dit laaste ook gesê, ja, in die opsig van ek het nou al, sy kan my nou wat sê. Girlies, ja, ek kon die WhatsApp het, die ex het begin WhatsApp, omdat sy siek begin raak het en wat, hallo, hoe gaan het en wat, ek gaan vir haar soek na 'n ander vrou en hy is verkeerd. Ek hoor jou. Verstaan jy? So ek moet my tyd vat om oor te kom. Ja, ek is 'n man. Man kies ek 'n girl nou en dan. Wat ek moet my tyd vat om oor te kom. Ek kan nie net gaan jump. Vir baie mense is dit maklik, vir baie mense is dit swaar. Ja. Maar ek gaan vir haar soek na 'n ander vrou en hy is verkeerd. Ek gaan hy vrou later aan judge. Dan gaan my verhouding met hy vrou ook uitweek. Verstaan jy nou? Want dit was 'n vrou wat vir my, as ek skel of te keer gaan, dan sy soepstel, maar ek doen wat sy wil hê, ek moet doen. Verstaan jy nou? 'n ander vrou gaat miskien nie so wees nie, 'n ander vrou gaat trek of whatever. So ja, ek is nie obligated. Maar pas ons dan na maat ook vir my gesê, "Dino, wat jy my seker gaan aan." Ek is nie obligated om dit te doen nie, maar ja, daar's 'n punt dat sy moet kom eerst oor dit, man. Verstaan jy? Voel sy aan beweeg. My kinders het my gesê, "Dera, you're not gonna take another woman." Ek is 'n man, jy kan my vertel ek kan nie na oud raak nie. Ek klom het my gesê, "Dera, as jy wil oud raak, kan sy sê my oud raak." So en hy is sy weet sy gaat iemand, een man gaat, sy kan nie alleen na deur die lewe gaan nie. Ja. Ons is jonk. Yes. Ons dink ons is oud, maar ons is jonk. Ja, 40 is maar die middel. Ja, definitely. So as ek nog tot 80 toe moet lewe, dan vir 40 jaar dan moet maar seker iemand by my staan. Verseker, ek hoor jou. Maar as hulle dieselfde visie en dan moet sy iemand, ek dink die Here moet dan vir iemand stuur. Sy kan nie net iemand gaan soek nie. Ek dink hy moet gestuur wie soos die Here die ene gestuur het vir jou, moet die Here iemand anders vir jou stuur. Want sy gaan nie tevrede wees met wat sy gaat pikkie. Yes. Want ek dink met sy hand gaan sy baie meer tevrede wees. Verseker. Verstaan jy nou? Wat ek vir jou wil vra is, ek noem dit die wisdom session. Right? In die wisdom session gaan oor waar jy 'n bietjie raad gee. Jy het gepraat van rou en elkeen het 'n different way om te rou, right? Rou maak jou nie swak nie. As jy nou verstaan wat ek sê, ons is mans, jy huil, jy dink, nee, ek is alweer, ek is swak en omdat ek huil of wat. Mense sê mos, is okay, rou. Moenie worry nie, rou op jou way, rou. Hoe belangrik is dit om te rou, my bro? Ek weet jy is nog deur hy fase om te rou en om jou moments te hê, om so te sê, en nie te suppress en alles in te hou vir jouself. Dit is eintlik wat ek wil probeer sê. Hoe belangrik is dit om te release en te wen op jou way? Dit is baie belangrik. Sy moet, want as sy nie gaat rou nie, as sy nie gaat huil nie, nee, as sy nie gaan uitactief, so te sê nie, en sy gaan alles inhou, dan gaan sy ontplof, sy gaan letterlik implode, sy gaan op 'n hoepie gaan sit, en sy gaan nie opstaan nie. Die polisie is groot, bro. Die polisie is 'n nare ding. Staan sy, met my pa, die tyd, my pa is nou al 15 jaar dood. Die het al die simpel goed aangevang. Verstaan sy nou, uit die action uit die, en met my pa het ek ook baie gerou, my pa was baie klop, my pa het my letterlik groot gemaakt van die eerste klomp jaar van my liewe. So sy moet rou. Maar sy moet ook weet, die mense is at peace. Staan sy met my ma, ek het geleen slaap. Toen droom ek my ma, ek leef op die bank en my ma kom in, my ma vraag my, waarom ga jy so aan met my? Ek is fijn. Sure. En hy was ook een awakening, staan sy. Robin was nog nie by my nie. Okay. Of sy was nie by my ma, so stadig of so stilletjies, op haar manier. Maar het is belangrijk om te rou. Een ander vriend het my gesê, mense kan maar vir jou vra, wat is die simpel, is al so lang terug en nee, as op jou manier, as op jou tyd, want healing, alles is healing wat tyd. Healing van die Here tyd nie. Yes. Healing van die Here. God is hier wat alles reg maak. Sy. Het is nou weer oor 'n tyd. Maar verstaan jy moet om die ergste weg te kry as
As net die Here wat dit kan doen. Staan ze nou. So ja, my taking op rou as mense wil vra hoe lank moet jy rou? So lank soos jy wil. Ja. Nie so lank as iemand anders sê nie. So lank soos jy wil. Yes. Staan ze nou. Otherwise, sy gaan jouself siek maak. Ja. Staan ze nou. Kijk, Dino, jy sê ook van die verhoudings wat jy nog gehad het, as ek nog teruggaan na daai toe. En jy het oor het gekom. Ons as man, soms wat is difficult om aan te beweeg, veral as 'n verhouding nie uitwerk nie. Jy het vir jouself gesê, nee, dit werk nie en jy beweeg aan. Hoe belangrik is dit vir ons as mans om aan te beweeg? Ons moet nie vashou en stuck up wees in hy. Ek weet dit is nie maklik nie. Dit is nou vir my easy om te sê wat op die kant staan. Laat ons nou kyk wat gebeur. Hoe belangrik is dit vir 'n man as ietsie uitwerk, jy gaan aan. Just leave it there. Kyk man, as jy self, daai kan ek vir jou kon sê, as jy nie aan kan gaan, as jy self, jy stamp jou toon, wat is kwaad vir, ek kap my toon teen die tafel, Ja. dan is ek kwaad vir jou. Dat ek my toon gekap het, sy is nou kwaad vir hy vrou mens omdat die hele nie uitgewerk het nie. Maar sy het jou eie toon gestamp, verstaan jy nou? Something like that. Nee man, water staan dan nie stil nie. Verstaan jy nou? Yes. Die tweede girl wat ek geloof in was kwaad jong. Jy moes nie terug hier nie. Kwaad en moeilik. Yes. Sy sê haar suster eendag vir my. Nee, haar suster nie aan niggie. Sy sal die vir hom toe gee, sodat jou liewe kan aangaan. Jou liewe kan nie stil staan nie. So sy moet as jy stak is op 'n plek, dan gaan jou liewe nie aangaan nie. Yes, Jy moet yes. jou liewe laat aangaan. En sy sê yes. ja, is belangrik om aan te gaan, om te vergewe. Kyk bro, ons kan heeldag praat en ek wil vir jou dankie sê dat jy vir ons, hoe groot dit is om vir ons mans te wys dat ons kan vulnerable is. Ons wil altyd die sterk persona wys, ons wil wys ons is Superman. Maar Superman het ook daar wat hy ook 'n Superman nodig het. En jy het vandag vir ons kom wys, it's okay to not be okay. En om uit te reik en dat jou soos Paulus in die woord en sê, ek sal liewes die weakness van my sal ek celebrate, as om sterk te wees. En vandag het hy vir ons gewys dat we can celebrate in our weakness. We can celebrate in our downtime, wanneer ons afvoel. Dankie bro, ons as mans, ons het dit nodig, ons gaan deur baie dinge, ons face baie dinge. Hierdie het nou vir ons gewys, kyk jy vat dit op die sin, soos 'n ander ou vir my gesê het, but just keep on moving and staying focused. So bro, ek wil vir jou daarvoor dankie sê, is nie almal wat dit kan doen nie. Is jy 'n man is een van die eerste mans wat hier sit, wat dit vandag so kom opmaak vir ons en wat nie bang is nie en wat nie, soos jy gesê het, jy het nie simpatie nodig nie. Jy is sterk genoeg, jy kan staan, nie dat jy sê jy fight alleen nie, you've got the most I with you, jy het nie iemand anders nodig nie, jy het gesê, healing kom van hom af, dankie bro. En ek vraag toe vir die vader, wat sê ek vir Dino? En ons moet gister by mekaar gekom het, weens die kragstorie het ons nou nie by mekaar gekom nie, daar is 'n storie vir 'n ander dag, ons gaan dis nie nou vandag daaroor nie. En ek lees toe vanoggend iets, en ek sê vir die vader, moet ek dit sê, hy sê my, bro, ek het ons al gister vir jou gesê, wat jy moet vir Dino sê, hoekom wil jy nou teen my wil gaan? Ek sê, sorry, jammer, hy sê nie soveel jammer te sê nie, ek ken al vir jou al, so right, gaan sê net vir Dino wat ek vir jou gister gesê het, en dat kom met Efesiërs 2 vers 6 kom het uit, en ek lees dit uit die Mirre Bybel uit, en het lees as volg, we are co-included in his resurrection, we are also co-elevated in his ascension to be equally present in the throne room of the heavenly realm, where we are co-seated with him in his executive authority. We are fully represented in Christ Jesus. Bro, toe jy vir ons kom sê, van alles wat jy deurgaan, die girls wat jy verhoudinge gehad het, en jy het dit uitgewerk, elke keer word jy ge-elevate. Jy word ge-elevate om weer iets te try. Die 3 keer, of jy het gesê meer as 3 keer, toe jy in drugs vasgevang gewees het, you've been elevated. En soms vra ons vir ons die vraag, maar hoekom word ek aan gespaar? Want jy sê, jy het even gaan soek, saam met man, en die man het even gesê, bro, jy is die deel van ons, wat soek jy? You've been, because they saw something in you that hulle het vir jou kom remind dat jy
'n kind van God is. Daai ou wat 'n gangsterbaas wat hy het dieselfde oë wat God het, want God het dit vir hom gegee. Ja. En kyk hoe identifiseer hy vir jou om te sê dat bro, dis nie wie jy is nie. En daai is 'n reminder van God vir ons almal dat waar ons op sekere plek is of in sekere situasies, dis nie my kind, dis nie wie jy is nie. En jy het 'n reminder gekry telke male het die mense vir jou teruggevat maar vir Dino, dis wie jy is. En daarvoor kan ons net die Vader vir dankie sê en bro, jy represent Christ Jesus. Baie dinge met hom gebeur. Jy ken die storie, hy was verraai, hy het gehang hy het deur baie dinge gegaan, maar hy het nog steeds gestaan op wat hy moet staan. Vandag staan hy hierso. Jy voel dalk bruised en broken, maar jy sien uit die bro. Jy kap nog aan en ek kan net vir die Vader dankie sê vir iemand soos jy wat vandag vir ons kom bless het. En bro, al wat ek vir jou kan sê is dat jy is co-included. Co-included. Ons sien altyd die bad en dan kom die questions van Vader, hoekom dit, hoekom daai? Maar die co-included beteken dat wat Jesus nou experience, wat hy geresurrected is en hy sit langs in die regterhand van die Vader, is een van die beste plekke om te sit. Jy sit daar reeds daar, want hier sê die laaste gedeelte van Efesiërs 2:6, we are fully represented in Christ. Nie net om deur dinge te gaan nie, maar om hy moment te hê waar Christ opgestaan het, toe met die disippels in hy boot gesit het en vir die disippels sê, ouens, waarom gaan julle so aan? Hoekom is julle geloof so swak? En toe staan hy op en hy sê vir die storm, kykie, genoeg is nog genoeg, gaan. Dit is wat jy nou nie. Jy kan vir enige storm kan jy vandag sê, daai tye wat jy so swak voel, genoeg is genoeg. Ek staan op, ascension. Ek word geresurrect. Ek voel dalk ek is dood, maar ek kan self opstaan en ek kan die lewe ervaar en ek kan deur my tye wat ek swak voel. Soos jy gesê het, as ek weer smile, gaan ek winkel toe, dan kan ek weer lewe gee, want ek het daai autoriteit in my. Bro, baie dankie. Hierdie moment vir my gaan ek cherish. Ek het baie mense al geïnterview en ek wil nie neerspreek op hulle nie, maar jy het vandag iets in my kom wakker maak wat vir my as mans weer laat goed voel. Dankie vir daai Dino. Ek het nie geweet hoe die ding gaan uitpen nie. Die Vader het 'n way om hierdie dinge te laat uitpen. Sterkte met jou journey, bro. Dankie. Soos ek jou sê, ek gee net Christus vir jou en hy is die enigste een wat God, die Vader, is die een wat vir jou deur hierdie journey kan vat. En hy gaan 'n sukses storie. Dis al reeds 'n sukses. Maar dit gaan met tyd gaan dit gebeur dat jy dit waar jy gaan pluk van hierdie vrugte en jy gaan dit fully enjoy. Ek het daar reeds van die vrugte enjoy vandag. Bro, dankie. May you experience the love of the Father wat jy reeds doen op another level. Daai is die enigste liefde wat vir jou deur hierdie tydjie kan vat en vir jou kan sterk maak. Dis 'n dag vir dag storie en ek glo aan die Vader gaan vir jou, soos jy gesê het, die krag is net Jesus se krag, is die Vader se krag. Bro, go from strength to strength. Mag het, ek glo aan ons mans gaan benefit, bro. Dat mense, dis ons derde gas vir dusting off vir Dino. Daniels. Dankie bro, dankie dat jy ingetune het. Bro, jy's 'n rockstar, jy's 'n eyster. Jy het vir ons, weet wat het jy kom doen? Jy het vir ons vandag ingekatrol. Ja. Jy het ons gevat en ons sê, kan jy ons naai man, ons kan dit doen. Dankie vir daai bro. Dankie dat jy ingetune het. Dis vir Dino. As jy vir hom, ek gaan hom op die spot sit, as jy vir hom wil nooi vir 'n praatjie vir 'n men's gathering of vir 'n conference of whatever, Dino, is jy beskikbaar? Ja. Kyk, paar jaar terug. Okay. No, gooi bro, gooi. Uit die reep het gekom het. Ek weet nie of jy die Calvin se Dominican Avenue Beard. Harry Iris Valley. Okay, ja. Goed, kwaai vir hom dan mee saamgewerk. Want hy het my altyd gevra, kom praat met die kinders. Laat die kinders jou storie ken. As die kinders sien waardeur daai man is wat ons nog gedink het as 'n cake man. Staan ze. Yes. So ja, as mense my storie wil weet, veral daai gedeelte van my lewe. Ek openbaar dit baie min. Ek het altyd my kinders ook gesê, ek wil julle moet weet waarvan ek kom. Okay. Net vir hy hoe sê mens? Net vir hy wat hulle vleertjies kan kry man. Hoor jy ons pa dit gedoen, ons pa dit. Maar as mense voel nou
vra die om onze storie te vertel vir ons. Ek sal dat doen. So daar wil het julle, ek gaan sy, mense gee nie normally telefoonnommers, ek gaan in sy telefoonnommer, gaan jou Facebook page sit, en dan kan mense maar vir jou daardeur kontak. Soos hy sê, is available. Dis vir Dino Daniels. Die ou is sterker as sterk. En ons sê vir hierdie visserman, sê soos baie dankie, hy het sy net definitief aan die ander kant gegooi, en hy het vir ons, weet jy wat, jy is die visserman van manne. Dis wat, Jesus het dit vir die disciples gesê, vir Petrus gesê, en vir sy crew, vandag het ons het regtig 'n Petrus moment by jou kan ervaar. Dankie vir Dino, julle, ons gesels weer, may God bless you, may God keep you, gaan in vrede, en ja, Wisdom of Solomon signing out, bro. Dankie man. Baie dankie. Is dit daarom het geniet, bro? Ja, nee, ek geniet het. Yo, bro, nee, een ding, dankie, bro, man. If you made it so far in the video, thank you for watching Wisdom of Solomon podcast. We are so excited to announce our own coffee brand, Predestined Coffee. We know you will enjoy the coffee as you enjoyed the video. Ordering info would follow after the video. Take care, God bless.